Ons het groot geworden in Natal en my pa het katoen geplant. So ons het as kinders groot geworden op een katoenplaas. Maar ek het hier kom boer saam met my opa en oma. En 1987, 88 het my opa ook belang gestel om katoen te plant. My pa het vir hom gesê, hy dink is 'n baie goeie alternatief vir mielies. En ek het toe self, terwyl ek my eerste jaar op universiteit is, katoensaad van my pa Natal af hiernatoe gebring en 50 hektaar katoen vir my opa geplant. En dit was 'n reuse sukses gewees, maar die uitdaging om die katoen geoes te kry met die arbeid was 'n baie groot probleem. En na die tyd het my oupa gesê, weet die katoen was baie meer winsgewend as wat die mielies was, maar hy sien nie kans, weet, vir die oesproses met hande nie. Ons moes daai tyd 100 arbeiders gebruik om die 50 hektaar katoen te oes en hulle moes 2 keer, 3 keer deurgaan en dit was baie traumaties. En toe het ons besluit om nie verder met die katoen aan te gaan nie. Maar die afgelope klompe jare het daar baie tegnologiese ontwikkeling in die katoenbedryf plaasgevind, waaronder die oesmasjiene, soos die een wat hier agter my staan, wat die oes drasties vergemaklik het van wat dit altyd was. Dit is 'n nuwe pad wat ons stap en vir ons voel daar's 1000 vrae oor die verbouing van katoen waarvoor ons nog nie antwoorde het nie. Maar dit is 'n baie interessante pad, avontuur eintlik, om nou antwoorde te begin kry op al hierdie vrae oor die produksieproses in katoen.